Hallo, welkom weer by Farmspace Nampo 2019. Ek praat hier met Danie van Virbac. Ons chat 'n bietjie skape. Ek dink julle het nou al 'n klomp genoeg ploë en al hierdie goeters. Ons weet nou om grond te werk, so kom ons vind uit wat is die risiko's vir die skape in hierdie tyd wat voorlê. Danie, hoe lyk dit? Goed, dankie André. Ja, wat aan die gang. Sê gou 'n bietjie vir my. Okay, skapies. Ons is nou in Mei maand, so middel Mei. Wat is die verskillende risiko's going forward vir volgende paar maande? André, hierdie tyd van die jaar met terme met skape moet ons seker maak dat ons die parasiete wat die skape opgebou het deur die loop van die somer, dat ons die parasiete uithaal. Ons gaan nou in die wintermaande ons weer die koskwaliteit neem 'n bietjie af. Ons het byvoorbeeld die oeye met lammers. So die druk op hierdie skape is baie, as hulle nog parasiete ook nog by het. So ons moet seker maak dat ons hulle so goed as moontlik kan skoonmaak. En wat is die tipe parasiete kyk ons dan? Hierdie tyd van die jaar, veral met die laat reën wat ons gehad het, kan haarwurm nog steeds hier in die somerreënvalgebiede, haarwurm nog steeds 'n probleem wees. En dan moet 'n mens maar ook maar seker maak, dis eintlik hierdie jaar van die tyd om neuswurm te beheer, want neuswurm oorwinter in die skape. So as ons hulle kan uithaal, is dit ook goed. So ons praat op hierdie stadium eintlik maar van 'n redelike breë spektrum dosering wat aan te beveel is hierdie tyd van die jaar. En sê vir my 'n ding soos haarwurm, wat kan hy veroorsaak? Of wat maak hy? Kyk, haarwurm is seker die parasiet wat die grootste probleem is in die somerreënvalgebiede. Ja. En hulle is by uitstek bloedsuipers. Hulle suipe skaap in 'n kort tydjie suipel hulle heeltemal leeg. En dan kry ons skiete bo-op is net so sit. Ja, dan kry ons die bloedarmoede. Dit is wanneer ons die kwakkele in die goeie kry. Ja. En as dit ernstig is, kan die skaap sommer baie vinnig vrek. So dit is eintlik baie belangrik dat ons moet seker maak dat ons die haarwurm doeltreffend beheer. Nou hoe haal ek die haarwurm uit? Kyk, daar is verskillende aktiewe bestanddele wat 'n mens kan gebruik om haarwurm mee te beheer. So dit is belangrik dat mense maar probeer om 'n program te volg en jou produkte afwissel. Maar ons het byvoorbeeld 'n produk Produce Oranje wat 2 aktiewe bestanddele in het wat baie effektief werk om haarwurm te beheer. Ek dink amper die belangrikste ding is om seker te maak dat as ons 'n produk gebruik het, ons moet mismonsters vat as ons hulle doseer en so 10 dae later weer vat, net om seker te maak of die eiertelling doeltreffend afgekom het. Dan weet ons die produk is nog effektief. Want dit verskil tussen plase, dit kan binne 'n jaar verskil, dit kan tussen kampe verskil, so is eintlik belangrik dat ons seker maak dat ons effektiwiteit behaal met die produk wat ons gebruik. Hoe dien ek Produce Orange toe? Produce Oranje is 'n orale doseermiddel, 2 ml per 10 kg. En is baie belangrik dat ons moet seker maak dat ons met die korrekte gewig werk. Onderdosering is seker een van die goed wat die ontwikkeling van weerstand aanhelp. So ons moet seker maak, weeg met die skape, doseer, veral as jy eenvormige groepe het, doseer maar volgens die swaarste skape, nie volgens die Nou kyk, ek is nog een van daai ouens, ek dubbel baie vinnig op 'n ding, nee. As ek nou besluit, weet jy wat, ek skryf dit, ek dubbel hom somme. Ja. Kan dit iets veroorsaak of is dit eintlik maar beter? Dit hang maar baie van die middel af, né? Sekere middels is baie veilig, ander is nie so veilig nie. Oor dosering moet jy maar versigtig wees. Maar 1,5 dosering sal jy waarskynlik nog nie 'n probleem veroorsaak nie, maar mens moet maar versigtig wees. Dis hoekom dit eintlik belangrik is dat ons met die skape weeg. En dan sê gou vir my 'n ander ding. Ek wil baie graag by jou uitvind ook. Ek weet my broer het my nou al vertel, ons gebruik multimin op ons skape. Waar spesifiek speel multimin 'n rol? Hoekom is dit want hy glo in daai goed soos in sy Bybel. Nou wil ek weet hoekom. Ja. Kom ek sê so, multimin is 'n spoormineraal aanvulling. Spoorminerale is in klein hoeveelhede in die liggaam word hy benodig. Maar hulle speel geweldige belangrike rol veral in ons ensiemfunksies. En gee my gou 'n voorbeeld van een so mineraal. Byvoorbeeld selenium. Ja. Ons Suid-Afrika is reël arm aan selenium. En selenium is verskriklik belangrik vir 2 goede veral. Eerste plek is om immuniteit van ons diere op te lig en die tweede plek is om reproduksie te verbeter. Maar hoe help hy dan met die ek neem aan met die ensiemvorming, is hy nodig as 'n element om watse tipe ensiem dan binne in die
skaap te kry. Kom ons sê byvoorbeeld selenium byvoorbeeld is nodig om glutatiön peroxidase, is 'n baie groot As hy, woord. ja, goeie. Ek gaan hom nie onthou nie, maar okay. Om glutatiön peroxidase te vorm, en dit is een van die ensieme wat krities is om stres in jou dier te beheer, om seker te maak dat die selle nie afgebreek word nie. So dit is een van die goed waar selenium byvoorbeeld 'n groot rol speel. En dan goeder soos sink en daai tipe van dinge, waar speel dit 'n rol? Kom ons kyk, ek gaan nou die goed is speel hulle oorvleuel vreeslik in terme van hulle funksies. Ja. Ek gaan nou regtig dit afbreek na die heel belangrikste kritiese goed. Ek like dit. Nou goed, kom ons sê sink. Sink in die eerste plek is veral belangrik vir manlike vrugbaarheid, want dit het groot effek op selverdeling, en ons weet spermumvorm gaan oor selverdeling. So sink by manlike diere vir alles baie. Sink vir die prostaat laat gooi. Net so. Of byvoorbeeld wolgroei, sterkte van jou hoewe en daai tipe goede. Sink speel 'n geweldige belangrike rol daar. As ons na mangaan toe gaan, dan praat ons hoofsaaklik, of die belangrikste is vroulike vrugbaarheid. Ontwikkeling van eicelle, rypwording van eicelle, en ook, kom ons sê, dit is waar mangaan 'n groot rol speel. En dan as ons praat van selenium, het ek nou net gesê, het gaan oor vrugbaarheid en immuniteit. En dan kan ons ook koper daarbij ingooi. Koper is ook belangrik in terme van immuniteit, veral vir jou jong diere. Ons weet dat maagwerk by lammetjies en daai tipe goed raak 'n probleem. As jy 'n goeie koperstatus het, dan het ons baie keer minder probleme met En dit word oorgedra van die ram en die ooi af. Ek wil sê meer die ooi seker na die lammetjie toe. Maar dit word oorgedra in terme van daai vlakke, is ek reg? Ja. Kom ek sê so, dis belangrik, dis hoekom ons altyd praat van die kritiese periodes. Voor lam byvoorbeeld, by ooe of by koeie is baie belangrik. Want die kalf kry sy spoorminerale van sy ma af via die placenta. So as die koei nie 'n goeie status het nie, gaan jou kalf ook nie 'n goeie status hê nie, of jou lam nie 'n goeie status hê nie. En dan het hy 'n swakker wegspring in die lewe. En veral rondom voor kalwing, voor lam, gaan ek oor die kwaliteit van die biesmelk. Daai lam of die kalf kry biesmelk en net na hy gebore is, die immunoglobuline sit sy hele immuunstelsel in die gang. So as daai kwaliteit nie goed is nie, dan kry ons ook 'n lam of 'n kalf wat swak begin in die lewe. Wat is die hoofrede laat ons hierdie tekorte het? Is dit maar 'n kwessie van ons tipe veld en net waar ons is, of is dit nou maar net in die natuur is hierdie goed nie so redelik beskikbaar nie? Ek dink daar's twee goed wat 'n groot rol speel. In die eerste plek is ons relatief spoormineralarm as ons aan die geheel gaan kyk. Dit wissel net 'n streke, maar as 'n reël in Suid-Afrika weet ons is ons bietjie spoormineralarm. En dan die tweede groot probleem wat ons mee sit is antagonisme. Nou antagonis is iets wat die dier inneem, wat hy normaalweg inneem deur die water of deur die voer, wat die opname van die spoorminerale wat in die kos is beperk. En kalsium veral speel 'n groot rol. En ons weet mos nou in Suid-Afrika, as jy 'n ketel het wat aanpak, die element aanpak het nie, jy weet daar's baie kalsium in jou water en kalsium kan 'n negatiewe effek hê. En dit is gewoonlik op 'n as jy 'n boorgat uit water kry, dan kan jy maar weet jou ketel gaan aanpak. Dis reg, ja. En ek ben dis waar mense van die drinkwater van die skaap en dan kom maar as boorgate, windpompe, hierdie tipe van dinge. Dan het ons ook baie rooi gronde wat hoog is in yster. Yster is ook een van jou antagoniste. So yster speel 'n rol. Yster werk dan direk teen wat? Yster werk dan direk in die opname van koper byvoorbeeld. So die goed werk teen mekaar en sink ook so. En ek neem aan multimin is nou maar net een van daai goed wat julle oor tyd met ervaring bymekaar gesit het wat meeste van hierdie boksies net vir jou tik. Die groot voordeel van multimin is dis 'n inspuitbare produk. Hy word opgeneem van die inspuitplek af in die bloedstroom en na die lewer toe, so dit wat by die bek ingaan het geen effek op die opname daarvan nie. So dit is volledig beskikbaar vir die dier om te gebruik. En daai maak vir my sin. Baie dankie Danie. Dat ek vir jou Dawie noem hierso. Right, so dit is Danie van Niekerk hierso van Nampo 2019. So 'n bietjie van die risiko's op die skape. So soos my broer my gesê het, redelik eenvoudig. Multimin en Proudus Orange as jy halfpad daarso. So kyk uit vir van ons volgende video's. Tot volgende keer. Groete.